Nou hier in Maart maand begin ons al hoe nader te gaan aan Paasfees, nê? Nee, Self selfs jou winkels en alles, die ou Paashaas en die hot cross buns en allei goed maak ons gereed vir Paasfees. Hier by ons in die gemeente doen ons al vir 'n paar weke die Lent journey. Uh dog vir ie die kykers wat nie weet nie, Lent is lydingstyd. Uh dis 40 dae wat jy probeer om een te word met die lyding van Christus. Nou daar's baie skrifte daaroor. Filippense 3 wat sê hy word een met die lyding van Christus en so word jy ook een met die heerlikheid van Christus. Of Romeine 6 wat hy sê deur ons doop word ek een met die begrafnis, die dood van Jesus sodat ek ook een kan word met sy lewe. So so lydingstyd is uh, belangrik vir die kerk. Uh duisende, nee ek, jo, miljoene mense reg oor die wêreld doen hierdie 40 dae lydingstyd oefeninge. Nou, kom ons praat dauroor. Dit is iets van jy oefen jou liggaam om makliker lyding, pyn, swaar kry te vat. Nou dit klink baie abstrakt, maar wat was die kruis vir Jesus? Dit was Leiding, dit was pyn en hy moes kruisvigs word sodat hy die kruis kon vat. Nou ek en jy wat een word met Christus, ons moet ook aan die kruis vat. O, ons by die kruis opneem en saam met hom die pad stap. So ek en jy moet ook kruisvigs word en dis wat leidingstyd doen. Leidingstyd help my en jou om te oefen om pyn te kan vat, opofferings te kan maak. Uh, en en Engels die sakrifises te betaal van om 'n volgeling van Jesus te wees. Nou in leidingtyd is daar 'n paar groot oefeninge. Die een oefening is meer tyd in gebed. Nou dit klinkie soos lyding nie. Gebed is nie vir onderstel om vir jou pynlik te wees nie, maar dit is iets van dissipline, nê? Staan bietjie vroeër op, slaap bietjie minder konsentreer bietjie harder wanneer jy stilte tyd hou. Daar da word bietjie meer in gesit. Jou leidingstyd um, is waar ek gewoonlik 5 minute dalk stilte tyd hou, hou ek nou 10 minute stilte tyd en ek konsentreer en ek sit in en ek vra vir die Here, wat wil U van my hê? Jou gebede word bietjie dieper. Nog 'n oefening in leidingstyd is iets van jy gee almoes aan So as jy gewoontesom 'n 2 rand te gee vir iemand of 'n 5 rand of in die kerk 'n 10 rand of dalk 100 rand, wat ook al, uh, jy gee meer. Jy maak jouself seer. Jy jy gee in leidingstyd gee jy 'n 100 of 200 of 'n 500 rand of wat ook al meer as wat jy gewoonlik gee en jy voel dit. Jy jy gaan eet nie uit nie of jy eet nie lekker kos nie of jy drink nie jou gaskoeldraak nie, drink bietjie meer water of wat ook al. Jy jy jy's bereid om leiding te vat sodat jy liefde kan wys vir ander mense. Dis die doel van leidingstyd. Laaste enetjie wat hulle doen is, daar word ook meer gefas. Nou vas in gebed. Onthou Jesus sê hoe belangrik is vasse gebed dat sekere bose geeste, sekere geslag kom nie weg of gaan nie weg van ons af as ons nie meer vas en bid nie. So, leidingstyd is ek spandeer bietjie meer tyd aan vas. So 'n dag geweek twee dae, drie dae miskien oor naweek of in die middel van die week hou ek op om heeltemal te eet. Ek drink net vloeistof en ek spandeer meer tyd aan gebed en probeer luister wat God sê. Nou jy sê dalk vir my, "O, wat sal dit goed?" Dis my en jou doel om regtig Christene te wees, mense, volgelinge van Jesus te wees. Vir duisende jaar, 2000 jaar plus, doen die volgelinge hierdie oefeninge hoe nader hulle aan Paasfees kom. Want jy onthou Goeie Vrydag, herdenk ons Jesus se kruisdood en vir 40 dae kom ek al hoe nader. En dit word een met die lyding van Christus en dit vat aan my lyf. Ek ek voel dit ek's honger, ek's 'n so bietjie geïrriteerd want ek eet nie so lekker nie. Ek's 'n so bietjie geïrriteerd want ek gee van my geld weg. Ek spandeer van my tyd by mense. Ek's 'n so bietjie geïrriteerd want jy weet ek slaap ook 'n bietjie minder. Net Jesus. Kom ek alu nader, aanhoorie, hier's my doel op aarde. My doel is om die koninkryk van God te laat kom, al kos dit my wat. My doel is die redding van siele, al kos dit my wat. My doel is nie my wêreld en my koninkryk nie, my doel is God en sy koninkryk. So lydingstyd as 'n wonderlike tyd. As jy dalk ek kyker nou kyk, ons het op ons webtuiste het ons oefeninge wat ons elke dag doen. Op ons Facebooksoordenkings elke oggend hou ons oordenkings saam. Gaan op ons Facebook gaan elke oggend oefen ons lydingstyd oefeninge om al hoe meer soos Jesus te word. So, dis 'n massive oefening. Ons doen dit saam met duisende, honderduisende, miljoene Christene reg oor die wêreld oefen ons om meer soos Jesus te word. Nou, hierdie oefening, hierdie oefening het ek 'n woord voorgekry uit my eie kop. Eendag verby 'n plek gery en daar staan CrossFit. Jy het al seker CrossFit gyms en goed gesien en ek dink so, hoe mooi is dit? Cross kruis fix. En dadelik kom die vraag by my op. Hoe kruis fix is ek? Hoe gereed is ek om gehoorsaam te wees aan wat Jesus my roep om te doen? So CrossFit kruis fix beteken Hoe gehoorsaam is jy? Hoe gereed is jy om gehoorsaam te wees? So ek het verder gaan speel met hierdie woorde en ons ons gaan nou in die volgende paar weke tot en met Paasfees daarmee speel. Kruisfix is iets van ehm um, is ek reg gees, siel en liggaam om dadelik gehoorsaam te wees as die Here iets vir my sê. Nou nou dis maklik om te sê, Jakes, maar die toets is, die proef is in die pudding, né? Nee. As Jesus nou vir jou sê, praat môre met Sunny by die werk oor 'n verhouding met Jesus. Wat dan's ek jy sê, o nee nee, nie, nie by die werk nie, hulle kan my han kla, oe, kan my werk verloor. O nee, Sannie gaan kwaad wees as ek dit doen. Sy gaan nie meer my, my vriendin wees nie. Ons het 110 verskonings. Hoekom ons nie gehoorsaam is nie. Die Here sê Gee 'n groot deelte van jou geld vir die kerk sodat die kerk die Bybel kan versprei, die koninkryk die woord kan versprei. Dan sê jy so: "Nee, maar wye wie, wie, wie nou gesê ek moet meer geld gee vir die kerk. Weet die kerk, ek wat doen die kerk? Predikant wil net 'n nuwe kerk koop. Nee, ek kan nie geld vir die kerk gee. Ek het 10000 redes." Hoekom as die Here iets vir my sê ek dit nie kan doen nie? En so kan ek aanhou voorbeeldig werk. Die Here sê staan elke oggend 20 minute vroeër op, nog voor die kinders en almal wakker is. Gemaak 'n deur toe. Gaan in jou binnekamer. Gaan in jou jou studeerkamer. Maak die deur toe. Begin Bybel lees. Bid. Spandeer tyd met my. Ek wil jou voorberei vir dinge wat jy moet gaan doen. Dan is ons soos Nee, maar dis Ou Testament. Dis wetties. Ek's vry van die wet. Ek word gered deur genade, nie deur werke nie. Ek hoef nie Bybel te lees en te bid elke oggend om hemel toe te gaan nie. Dis nie nodig nie. Hoor mooi. Ek ken mense. Al van ons. Ons het 10000 verskonings. So Hoe kom ons nie gehoorsaam is nie. So die bottom line is, ons is nie krysfiks nie. Ons is nie gees, siel en liggaam gereed om gehoorsaam te wees nie. Inteendeel, ons is gees, siel en liggaam gereed om verskonings te maak, om vir my redes te gee hoekom ek dit nie hoef te doen nie, eerder as om redes te gee hoekom ek dit gaan doen. Here sê vir jou raak deel van 'n klein groep. Elke week deel jou lewe met medegelowiges. Deel skrifte. Bly accountable dat hulle na jou lewe kyk. Kyk jy na hulle lewe. Besoek mekaar in die hospitaal, bid vir mekaar se kinders, ondersteun mekaar wanneer iemand hulle werk verloor. Kom aan, raak deel van 'n klein groep. Dan is jy soos, "O, oh, my lewe is vol genoeg, Hoor ek so besig. Nee, ek kan nie nog een half week weg gaan nie. Hoe neem my kinders se huisverkoop oh, nie hulle het skool, hulle het eksamens nie. Dit is swaar daai, dis moeilik." Hoor mooi mense. Ek sit elke dag in gesprekke met goeie Christene wat vir my verskonings gee hoekom hulle nie kan gehoorsaam wees nie. Die vraag is, hoe krys fiks is jy? Hoe fiks is jy gees, siel en liggaam om dadelik gehoorsaam te wees as Here het vir jou sê. Jy ry in jou kar. Hou se kar staan langs die pad, hy's gebreek, stemmetjie in jou hart sê, stop by hom, help hom. Halles in jou binneste sê nee, dis 'n gevaarlike land. Dis 'n hijacking. Hulle gaan my beroof. Hulle gaan op my skiet. Ra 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 ra. Ry net verby. Ek is nie gereed om gehoorsaam te wees nie. Loop verby iemand in 'n winkel. Hartjie sê vir my: oh, "O, dahou gaan jy 'n moeilike tyd. Stop by om te sê: "Jesus ding. O oh, nee nee, ek gaan nie met 'n wilde vreemdeling oor die, die Here praat nie." He. Mense, ons is gereed met verskonings. Ons is nie gereed vir gehoorsaamheid nie. Ek sê gees en liggaam. Kom ons praat gou daaroor. Ek kom agter die meeste Christene is gereed in hulle gees. Romeine 6 sê Romeine 7 sê die goeie wat ek wil doen is binne in my. In my gees wil ek die wil van God doen. Wil jy liewer wees vir jou vrou? Amen. Wil jy geduldiger wees met jou kinders? Amen. Wil jy hê die hele land moet gered word? Yes. Wil jy meer bid vir Suid-Afrika? Yes, ek wil. In my hart, in my gees, wil ek geld gee vir die koninkryk. O, baie mense het daar vir my gesê, "Anders, ek hi lotto wen, sorg dat al die kerk se skuld uit." Nê? As ons wil in ons hart goed doen. Ons gees is gewillig. Maar Jesus sê ons vlees is swak. So dit is deel van kruisfiks. Waar het Jesus daai woorde gesê? In Getsemane. Toe hy besig was om sy kruisfikse oefeninge te doen. Toe hy besig was om te bid sodat hy kan kruis toe gaan. Toe kom hy agter: "My gees is baie gewillig om die wil van God te doen, maar my vlees is swak." Kom ons praat daaroor. Dit vat gees, siel en liggaam om die wil van God te doen. Wat jou is jou liggaam? Dit is jou fisiese. So ek moet vroeër gaan slaap. Om môreoggend vroeg op te staan, om vroeg te gaan slaap beteken ek moet my favourite TV-skou nie kyk nie. Ek moet hom afsit. So ek moet fisies goed doen. Ek moet minder eet, minder goed in my mond indruk as ek vas. Dis fisies. Ek wil nie fisies dit doen nie. Ek moet geld weggee. Dis fisies, nê? En hier is die vraag: Hoe gereed is jy in jou liggaam, in jou fisiese liggaam om God se wil te doen? My ontdekking was O, hier, ja nou, se baie verskonings, hoe kom ons dit nie met ons liggaam kan doen nou nie. Die vlees is swak. Die vlees is nie ingeoefen in om op te offer vir die koninkryk van God nie. My vlees het verskonings. Hy's honger, hy's moeg, hy's geïriteerd, hy's grumpy, hy kry nie wat hy wil nie en my vlees is nie fiks nie. Laaste enetjie, gee siel en liggaam. Siel, my emosies. Ek kom baie hy's, ek is moeg, maar my seentjies wil gaan cricket speel. Ek is fisies moeg. Ek is geestelik bereid om met my kinders tyd te spandeer, maar weet jy wat as ek ook moeg emosioneel in my siels vlak. Ek is moeg van al die demands van hierdie lewe. Ek's moeg van rekeninge. Ek's moeg van werk. Ek's moeg van verkeer. Ek's moeg van die argumente in media en die fights oor die land en politisie. En al hierdie moegheid maak my moeg om gehoorsaam te wees aan die opdrag van die Here om kwaliteit tyd, tyd saam met my kinders te spandeer. Om in hulle oë te kyk en vir hulle te sê ek's lief vir jou en ek luister en ek's by jou en ek's deel van jou lewe. So hier is die uitdaging vir jou en my. Hoe kruisfiks is jy? Hoe gereed is jy gees, siel en liggaam om gehoorsaam te wees aan die stem van die Here? Kom ek vat jou na die skrif toe. Laaste skrifie vir vandag. Lukas 9:23. Sê Jesus hierdie woorde, hoe moeilik is dit om kruisfiks te wees en gereed te wees om gehoorsaam te wees. Kom ons lees op. Lukas 9:23 sê hy: Later het Jesus vir die mense gesê: Dit is baie moeilik om een van my volgelinge te wees. Ek probeer sê nie baie hierdie woorde vir mekaar hê. Dis baie moeilik om een van sy volgelinge te wees. Om dit reg te kry, moet jy jou eie belange tweede stel. Jy moet as ware jou doodsvonnis teken deur elke dag jou kruis op te tel en agter my aan te stap. Dis hierdie belangrike vooru van mense as jy kruisvit. Kan jy elke dag jou kruis opneem en sê ek is vandag 'n volgeling van Jesus en my eie belange kom tweede. My eie belange. My kinders se belange. My huis se belange my geld se belange. My belange kom tweede en vandag is ek eerste 'n instrument in die hand van die Here. Hy sê, hy moet jou kruis opneem en agter my instap. As jy egter kies, is 'n keuse om kruisfiks te word. As jy egter kies om vir jouself te leef, gaan jy op die ou end alles verloor. Né? Dis harde woorde. As jy kies om jou eie belange eerstes te stel, gee jy alles verloor. Maar as jy bereid is om alles prys te gee ter wille van my sal jy vir altyd lewe. As jy net vir jouself leef, kan jy dalk die hele wêreld aan jou voete hê, maar wat help dit alles? Want uiteindelik beland jy in die hel. Dan het jy regtig alles verloor vir altyd. Ons voorbeeld hier is Jesus. Nee, hy stap na die kruis toe. Dit lyk like of hy alles verloor. Hy stel sy eie belange tweede, né? Nee? En en hy gaan nie oor sy gemak nie. Hulle slaan hom op die rug. Druk doringkroon op sy kop. Dit gaan nie oor sy plesier nie. Dit gaan nie oor sy naam nie. Hy word gespoeg, hy word geklap, hy word bespot. Maar toe hy God kies en God se wil kies, wat gebeur? Toe kry hy die naam Bohelukan en naam. En hy red die hele mensdom. Die wêreld kom tot bekering deur hom. So hy gee vir ons die voorbeeld wat gebeur met mense wat die eie ek kies. Ja, jy op planeet Aarde lyk like dit baie gelukkig. Gaan nooit deur 'n kruis nie, kry nooit swaar nie. Daaltyd genoeg geld, baie vriende en lewe lekker en eet lekker. Jesus sê: "Pas op. Jy gaan alles verloor." Want kyk, vir 80 jaar kan dit met jou goed gaan, maar dit is verskriklik as jy vir ewig in die hel is. Dis wat Jesus sê. Daar lees die sefals, hoe kan jy dit regkry? Hy sê deur kruisvigs te wees, deur elke dag gereed te wees om die wil van God te doen, om elke dag gehoorsaam te wees, aan hierdie sagte stemmetjie van die Heilige Gees binne in jou en my, deur elke dag sy wil te soek en te doen. Jesus sê dit is nie altyd maklik nie. Want jy moet jou self tweede stel want want hier is die rede God wil nie ons moet onsself tweedes stel want ons nie vir onsself lief is nie. Hy sê jy moet jou self tweedes stel jy sômat so jy lief is vir jouself. Jy, jy jy sômat so jy wil eendag meer wees as jieselfsig. Want die selfsug van die vals ego maak jou net minder en minder en minder. Maak jou net leer en leer en leer. Kom aan mense, ons het al gesien. Wanneer is genoeg genoeg? Wanneer is genoeg vakansie? Genoeg vakansie. Wanneer is genoeg geld? Genoeg geld. Wanneer is genoeg vriende? Genoeg vriende. Wanneer is genoeg populariteit? Genoeg populariteit. Wanneer is genoeg fans? Hoeveel likes het jy op Facebook? Hoeveel friends het jy? Hoeveel followers het jy op Instagram? Hoe nog meer, nog meer en nog meer. En wanneer die pop of die fan stry, hoeveel van daai friends, daai likes is in jou lewe, by jou wanneer jy deur seer gaan. Syne Jesus sê dis alles blartsie. Pasop daarvoor. Ek waarsku jy vir die tyd. As jy net vir jouself jou gesin en jou lewe leef, dit gaan leeg wees. Gaan 'n dag kom waar dit vir jou niks beteken nie en dan sê jy, alles was 'n gejaag na wat. Dan sê jy, maar sê jy kruisfix leef, gehoorsaam lief. Volgeling van my lief en jy is gereed om altyd my wil te doen. Wow, jy kry baie meer as hierdie lewe binne in jou. Jy het 'n baie dieper verhouding met mense, jy het 'n baie dieper verhouding met God. Jy word een met sy lyding en jy sal ook een word met sy lewe en sy heerlikheid. So, ons gaan 'n bietjie praat oor hoe word ek en jy kruisvigs? Ons gaan prakties daarna kyk in die volgende weke. Vandag wil ek net vir jou sê hoe belangrik is dit dat ek en jy lydingstyd sal volg en ek en jy kruisvigs sal wees. Gees in 'n liggaam, gehoorsaam aan Jesus. Kom ons luister na hierdie volgende lied. Gemaak in die bloed. Gesaaf deur die gees. Dit des wiere is. Dis sou wy my sien geskryf in die hand my naam is pande dit s v e k as dis nie Ek wil saam met mense bid vandag wat sê Andrei ek wil 'n volgeling van Jesus wees. Ek ek wil 'n Christen wees. Ek wil een word met sy lyding sodat ek ook een kan word met sy heerlikheid en sy krag en sy lewe. Ek wil kruisfiks wees. Gees sien in liggaam. Lek gereed wees om gehoorsaam te wees aan my Jesus wat my geroep het. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, dankie vir die voorbeeld van Jesus. Jesus wat kruisfix was, sy lewe gegee het aan die kruis en daardeur ons al se lewens kom verander het, kom red het, kom vergeef het van sonde, tweede kanse kom gee het. Ons sê dankie, maar nou ons wil U volg. En deur U te volg met ons elke dag ons kruis opneem en volgelinge van U word. Ge gee ons daai krag, Here. Ge gee ons daai wysheid hoe om dit te doen. Dankie daarvoor, Here. Dankie vir die inwoning van die Heilige Gees wat my help in my lewe hoe om fiks te wees en gehoorsaam te wees. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen.